Mörder. Okay. Jy kan jy sien, Ravenus, want jy kan nou ook kyk, die dun laagie wat ek nou eindelijk met die kwas opsit teenoor, wat daar, jy weet, hy wat jy gesien het aan die ander kant, daar by Skilpad Vlei. Was met die tanden borsel gedoen. Ja, maar dit was met die tanden borsel gedoen. Dit is nie met die pijs af met die kwas gedoen, maar dit is, dit is basis so, hoe dun hy hoef te wees. Dit is maar net dat hy oor ons te dek. Yes. Okay. Ja, wat ons moet doen met die ene? Rij loop om, Ben. Val hy in het weg daar naartoe? Ja. Oké, op hier hier. Oké. Op hier. Net dat jy die verskil kan. As jy dan netjie moet nou die in totaal die verskil tussen die een wat net met die liquid gewoonlik behandel is en een wat dan nou met die ander mense, ekskuus,